Goeiemôre, ek lees vanoggend vir ons uit 2 Korintiërs 8 vers 1 tot 15 en 2 Korintiërs 9 vers 1 tot 15 uit die Afrikaanse direkte vertaling 2020. Ons laat julle ook weet, broers, van die genade van God wat aan die gemeentes in Macedonië gegee is, dat hulle, te midde van swaar beproeving, as gevolg van verdrukking, hulle oorvloedige vreugde en hulle diep armoede laat oorvloei het in 'n rykdom aan vrygewigheid van hulle kant af. Ek getuig dat hulle na vermoë, ja, selfs bo vermoë, bereidwillig was. Hulle het pleitend by ons aangedring om deel te kan hê aan die genadewerk van hulpverlening aan die heiliges. Dit was nie slegs soos ons gehoop het nie. Trouwens, hulle het hulle self eers aan die Here gegee en toe, deur die wil van God, ook aan ons. Gevolglik het ons Titus sterk aangemoedig om, soos wat hy hierdie genadewerk reeds begin het, dit ook net so by julle te voltooi. Soos julle nou van alles oorvloed het, geloof en welsprekendheid en kennis en alle ywer en die liefde wat deur ons toedoen onder julle is, sorg dat julle ook in hierdie genadewerk oorvloedig is. Ek sê dit nie as 'n opdrag nie, maar om aan die hand van ander se ywer die egtheid van julle liefde te toets. Want julle ken die genade van ons Here Jesus Christus, dat hy wat ryk was, ter wille van julle arm geword het, sodat julle deur sy armoede ryk kan word. En ek gee my mening hieroor, want dit strek tot julle voordeel, julle wat reeds 'n jaar gelede begin het om dit nie net te doen nie, maar dit ook te wil doen. Voltooi dan nou ook die taak, sodat net soos julle bereidwillig was om dit te wil doen, julle ook bereidwillig sal wees om dit te voltooi uit wat julle het. Want as daar bereidwilligheid is, is dit aanneemlik volgens wat 'n mens het, nie volgens wat jy nie het nie. Dit beteken nie dat ander verligting kry en julle swaar kry nie, maar wel dat daar ewewig sal wees. Julle huidige oorvloed vul hulle tekort aan, sodat hulle oorvloed weer julle tekort kan aanvul en daar so ewewig kan wees. Soos daar geskryf staan, die een met baie het nie te veel gehad nie en die een met 'n bietjie nie te min nie. Hoofstuk 9. Eintlik is dit vir my onnodig om aan julle oor die dienslewering aan die heiliges te skryf, want ek ken julle bereidwilligheid waarmee ek oor julle by die Macedoniërs spog, dat Agaia al sedert 'n jaar gelede gereed is en dat julle ywer die meeste van hulle aangespoor het, maar ek het die broers gestuur sodat ons gespog oor julle in hierdie saak nie verydel sal word nie en julle gereed sal wees soos ek gesê het julle sal wees en ook sodat indien daar dalk Macedoniërs saam met my sou kom en julle in hierdie saak onvoorbereid sou aantref ons nie sal hoef te skaam nie om nie eers van julle te praat nie. Daarom het ek dit noodsaaklik geag om die broers aan te spoor om vooruit na julle te gaan en die dankoffer wat julle vroeër beloof het in orde te kry sodat dit gereed sal wees as 'n werklike dankoffer en nie as iets wat afgedwing is nie. Die punt is, wie karig saai, sal karig oes, en wie oorvloedig saai, sal oorvloedig oes. Laat elkeen gee soos hy vooraf in sy hart besluit het, nie met droefheid of onder dwang nie, want God het 'n blymoedige gewer lief, en God is magtig om alle genade oorvloedig vir julle te laat wees, sodat julle altyd in elke opsig selfversorgend kan wees en oorvloedig kan bydra tot elke goeie werk. Soos daar geskryf staan, hy het wyd uitgestrooi, hy het aan die armes gegee, sy geregtigheid bly vir ewig. En hy wat saad aan die saaier voorsien en ook brood as voedsel, sal aan julle saad verskaf en dit vermeerder. En hy sal die vrug van julle geregtigheid laat toeneem. So word julle in elke opsig verryk, om aan alles vrygewig te wees, en dit loop deur ons bemiddeling uit op danksegging aan God. Want die hulp van hierdie bediening voorsien nie net in die heilige se behoeftes nie, maar lei ook tot 'n oorvloed van baie uitinge van danksegginge aan God. Op grond van die bewys wat deur hierdie diensbetoning gelewer word, verheerlik hulle God oor julle gehoorsaamheid aan julle belydenis van die evangelie van Christus en oor die vrygewigheid van julle bydra aan hulle en aan almal. Terselfdertyd verlang hulle in hulle gebede vir julle vuriglik na julle weens die oortreffende genade wat God aan julle bewys het, aan God die dank vir sy onbeskryflike gawe.
tekstgedeelte vir ons. Vriende, ek wil dalk net sê, as jy vandag vir die eerste keer hier by ons is, dink ek is dit 'n uitstekende Sondag vir jou, wat die eerste keer hier is by ons. Dit is dankoffer Sondag, en jy mag al klaar toe jy dit dalk gehoor het, so 'n bietjie jou oë gerol het. Die Here wil jou hier hê, want dit is die eerste keer in 13 jaar, vanaf hierdie gemeente bestaan, wat ons 'n dankoffer Sondag het. Vandag is egter meer van 'n in-house gesprek met die wat Ligpunt hulle geestelike tuis te noem. Maar as jy vandag vir die eerste keer hier is en jy's 'n Christen, dink ek sal hierdie vir jou van waarde wees, want wat ons oor gesels gaan hopelik 'n Bybelse perspektief vir ons gee. Hoekom dit belangrik vir ons volgens die Bybel om in die konteks van die plaaslike kerk finansiëel vrygewig te wees. En ons begeerte hier by Ligpunt is juis om seker te maak dat wat ons doen is wat die Bybel ons tot roep. En so dit gaan 'n goeie inkyk vir jou wees as jy dalk vandag die eerste keer hier is en as jy vandag hierso sit vir die eerste keer en jy's nie 'n Christen nie, dink ek gaan vandag vir jou ook baie belangrik wees, want dit gaan vandag vir elkeen van ons help om klein bietjie ons idee van wat beteken dit om 'n disipel van Jesus te wees. Wel, vandag se gedeelte sal jou ook help as 'n nie-Christen om beter en nugtere verstaan te hê van dit wat Jesus ons tot roep wanneer ons disippels van hom word. So dis 'n goeie Sondag vir almal van ons en natuurlik so ook vir ons wat locals is hier by Ligpunt. Kom ek bid vir ons weer, kom ons vra dat God by wyse van sy woord met elkeen van ons individueel en met ons gesamentlik as gemeente nou sal praat. Vader, ons kom na U toe, want U het ons geroep om saam te kom. As die mense en self party van ons het U in die soewereiniteit ons geroep om vandag hier te wees, om met U te kom ontmoet. U is 'n God wat praat, U het gepraat in hierdie wêreld so tot stand gebring en U praat vandag deur die woord by wyse van U selfde Gees wat ook teenwoordig was by die skepping van hierdie wêreld, praat U vandag om 'n herskeppingswerk in hierdie wêreld te doen en 'n herskeppingswerk in ons lewens toenemend te doen. En so God sal U praat met almal van ons nou. Kom ontmoet met ons. Here, kom gee vir ons nugterheid. Kom spoor ons aan. Kom maak ons mense wat daadwerklik disippels van U seun koning Jesus is. Ons bid dit in sy naam. Amen. Vriende, ek het nou reeds so klein bietjie daarna verwys, maar as jy al meer as een Sondag hier by Ligpunt was in die verlede, sal jy al opgemerk het dat ons nie by Ligpunt kollekte opneem nie. Ek sê dit maar vir jou, as jy vandag eerste keer is, ons neem nie by Ligpunt kollekte op nie. In 13 jaar het ons nog nooit nie en ons gaan ook nooit nie. Okay, dit gaan nie verander nie. Daar was baie kere wat mense na diens na my of na een van die ouderlinge toe kom en vra my, hoekom is dit nie? Hoekom neem ons die kollekte op nie? Ek gaan nou vir jou die antwoord gee wat min of meer altyd gegee word. In daardie gesprekke sal ek vir jou sê, maar daar is eintlik verskeie redes hoekom ons nie kollekte opneem by Ligpunt nie. Op die een kant is dit net prakties gesproke. Ons lewe in 'n wêreld waar tegnologie nee, dit nou vir ons makliker maak, dat daar's net veiliger en makliker maniere vir mense om finansiëel betrokke te wees by hulle plaaslike kerk. En dis net op 'n praktiese rede, een van die redes. 'N bietjie meer ernstig is dit, sou ek sê, is daar 'n kontekstuele rede. En dit is veral in 'n plek soos Suid-Afrika, veral dink ek in 'n Afrikaner kultuur, kom ons wees eerlik, ons is al so moeg vir dominees en vir pastore wat elke liewe week vir ons vir geld vra. Ek onthou, dit het my totaal en al gefrustreer. En so toe ons Ligpunt geplant het, gesê het, ons gaan dit nie doen nie. Okay? Daar's nog, dink ek, 'n dieper rede hoekom ons nie kollekte opneem nie. En dit is niemand se skuld nie. Ek dink dit is weer eens amper 'n tradisie konteks soos in die Afrikaner konteks. Iets wat net per ongeluk baie kere gebeur. En dit is waar die hele idee van 'n dankoffer, en by the way, dit is in ons teksgedeelte vandag, so die probleem is nie die woord dankoffer nie, dis 'n Bybelse Nuwe Testament woord, maar in 'n plek waar ons week in en week uit half in daai tradisie is, wat 'n dankoffer baie kere doen, is hy glip baie vinnig in 'n semi-skuldoffer in. Ek weet nie of jy dit ervaar het al nie, ek het dit baie kere ervaar, en my geldjie in die boksie of in die sak hier raak, niemand sê dit nie, maar in my kop, of in ons koppe raak het later so 'n bietjie van 'n skuldoffer, is my manier om net half in God se goeie boekies te kom, of te probeer in sy goeie boekies bly,
En dit het baie keer daardie gevaar. En vir al die bogenoemde redes, vriende, het ons het in die begin besluit, weet jy wat, dit is nie verkeerd as ander kerke dit doen nie, maar ons gaan by Ligpunt nie op die paadjie afstap nie, ons gaan nie collecte opneem nie. Maar weet julle wat, Ligpunt, soos wat ons besluit het om op die paadjie af te stap, is daar, beteken dit nie dat hierdie paadjie waar ons op is, kom nie met ander slaggate nie. Daar is geen paadjies in hierdie lewe wat nie met gevare of met risiko's kom nie. En ek dink seker die primêre risiko vir 'n kerk soos Ligpunt, wat nie collecte opneem nie, ek dink 'n potensiële slaggat vir ons is die gevaar dat ons as 'n gemeente nie genoeg praat oor ons verantwoordelikheid om finansieel in ons plaaslike kerk betrokke te wees nie. Ons praat nie genoeg daaraan nie. Ons word nie genoeg herinner daaraan dat God ons as Christene roep om in die konteks van die plaaslike kerk finansieel vrygewig te wees nie. Ek het probeer sit en terugdink. Ons spreek baie kere oor geld by Ligpunt as dit in 'n teks is en ons waarsku mekaar baie kere oor die gevaar van afgodery en geld wat 'n goeie afgod kan wees. Maar ons praat nie genoeg oor op 'n positiewe manier die feit dat God ons roep om finansieel vrygewig in die konteks van ons plaaslike kerk te wees nie. Die gevaar, vriende, vir ons hier by Ligpunt veral is dat ons kan dink dat dankoffers is 'n opsionele ekstra tot die Christelike geloof. Dit is iets vir sekere gelowiges of dalk vir my, maar net op sekere tye wanneer dit 'n goeie maand of 'n goeie jaar was. Die gevaar vir ons is dat ons nie dankoffers beskou as 'n nodige vergestalting van ons aanbidding van God nie. En vir daai rede dan hoekom ons besluit het om hierdie jaar Dankoffer Sondag te vier. Die doel van vanoggend is, en dit is ook waar by the way, en dit is hoekom ons wil hê alle ligbidders moet ook bly vir die familievergadering hierna, want ons gaan aan hiermee in die familievergadering, maar die doel van vanoggend is om ons aan te spoor om in die konteks van hierdie plaaslike kerk, as hierdie jou kerk is, wil ons mekaar aanspoor om toenemend, almal van ons toenemend finansieel vrygewig te wees. Nou ons gaan deur vanoggend beide in die preek en die familievergadering gaan ons baie praktiese en selfs oor strategiese redes gee hoekom ons finansieel vrygewig behoort te wees, maar vriende op die einde van die dag, kom ons wees eerlik. Ek en jy sal alleenlik finansieel vrygewig wees as ons diep oortuig is dat God is die een wat ons roep om finansieel vrygewig in ons plaaslike kerk te wees en dat toe ons die dag Christene geword het, daardie dag het hy ons geroep om in die konteks van die plaaslike kerk finansieel vrygewig te wees. En so dis wat ons gaan doen. Ons gaan dit doen in die hand van daai teksgedeeltes, daai twee hoofstukke in 2 Korintiërs wat vir ons gelees was. Kan ek jou vra om nou al reeds daai teksgedeelte of jou Bybel byderhand hou, ons gaan daarna kyk, want dit is presies wat ons sien in hierdie twee hoofstukke. Pragtige tekste wat ek dink ons nie genoeg na kyk as gelowiges nie. Hier in 2 Korintiërs hoofstuk 8 en 9 praat Paulus met 'n kerk net soos ons, dis die kerk in Korinthe 2000 jaar gelede. Paulus se doel voor oë is om hulle aan te spoor om toenemend finansieel vrygewig te wees en hy doen dit, hy spoor hulle aan deur vir hulle twee voorbeelde voor te hou wat hy hulle tot roep. Die een voorbeeld is 'n ander kerk, die kerk in Macedonië, en 'n ander voorbeeld wat hy vir hulle voorhou is Jesus. En daai twee voorbeelde raak as dit ware die inspirasie vir hulle om dan ook finansieel vrygewig te wees of om vrygewig te wees in die konteks van hulle plaaslike kerk. So ek wil eens met daarna kyk in die hand van twee opskrifte wat op die skerm sal wees en die eerste een is dit, ek wil eens met in daai twee hoofstukke sien vriende die kenmerke van gelowiges se finansiële vrygewigheid. Sien raak saam met my die kenmerke van gelowiges se finansiële vrygewigheid. So op die blaadjie van jou Bybel, en daai is die 2020 Afrikaanse vertaling, is die titels ten minste in die 2020 vertaling albei verwys na insameling. So wat Paulus hier doen is baie obvious, hy wil fondsinsameling doen en hy gaan dit nou doen deur hulle te eindelijk inspireer by wyse van die kerk in Macedonië. En hy gaan hier deur te wys hoe finansieel vrygewig die kerk in Macedonië is, sien ons hier die vier kenmerke
van financiële vrygewigheid vir gelowiges. Die eerste kenmerk is dit. Financiële vrygewigheid, specifiek vir Christene, vir gelowiges, is oorvloedig. Dit is oorvloedig. Kijk so met aan vers 2. In vers 2 beskryf Paulus hierdie levensomstandighede van hierdie ander kerk, ook daar in Klein-Asië se wêreld, die kerk in Macedonië. En Paulus sê, hy beskryf hulle levensomstandighede, hy sê dat die kerk in Macedonië is in verdrukking, weens hulle geloof, word hulle verdruk, sien jy daar in vers 2, weens hulle verdrukking het hulle swaar beproevinge, en hulle swaar beproevinge onder andere word ervaar deur die kerk in Macedonië met 'n diep finansiële armoede. Met ander woord, die kerk in Macedonië is nie 'n kerk wat in geld gerol het nie, maar ten spyte daarvan, sê Paulus, het hulle met, sien jy daar vers 2, oorvloedige vreugde, hulle diep armoede laat oorvloei in 'n rykdom van vrygewigheid van hulle kant af. Soos jy die finansiële vermoë van die kerk in Macedonië sou simboliseer deur 'n glas, sien jy daar vers 3, vers 3 sê dat hulle het bo hulle vermoë, was hulle vrygewig. So, in een sin is hulle finansiële vermoë wêreldsgesin, is dit eintlik redelik as die glas leeg, maar hulle het oorvloedig en was hulle oorvloedig in vrygewigheid gewees. En soos vir die kerk in Macedonië, so vir die kerk in Korinthe dan, 8 vers 7, kyk saam met na die oproep vir die kerk in Korinthe. Soos julle nou van alles oorvloed het, kerk in Korinthe, julle het oorvloed in geloof, en in welsprekenheid, en in kennis, en in alle ywer, en in die liefde wat deur ons toe doen, onder julle is, so moet julle ook hierdie genade werk, dis die finansiële vrygewigheid, moet julle in oorvloed verrig. En vriende, soos met die kerk in Macedonië, so met die kerk in Korinthe, so dan ook vir ons. Ligpunt, kom ons stop net vir 'n oomblik. En kom ons reflekteer net weer op. Dit is wat ons laas Sondag gedoen het. Ons was laas Sondag hier en ons het gestop in die einde van die jaar en ons het 'n danksegging Sondag gehad want ons het gedink oor net hoe goed ons dit het hier as mense en as 'n kerk hier by Ligpunt. Ons het dit so goed. Ons het dit laas week gevier. Ons het dit so onsaglik goed. Ons geniet oorvloed. Almal van ons in hierdie kerk geniet oorvloed in geloof. 8 vers 7, ons geniet oorvloed in welsprekendheid, ons geniet oorvloed in kennis en in alle ywer en in liefde, en in liefde vir mekaar. Ons het dit so goed hier by Ligpunt. Maar vriende, saam met ons geestelike voorregte, kom daar ook verantwoordelikheid. Dis Paulus se punt, die oproep aan ons vandag, 8 vers 7, so moet ons ook in hierdie genadewerk van finansiële vrygewigheid, moet ons in oorvloed, moet ons dit verrig. Maar let wel, wat so behulpsaam is in die voorbeeld van die kerk in Macedonië, is dat die kerk in Macedonië se voorbeeld, wat ons herinner, is dat om oorvloedig te wees in finansiële vrygewigheid, is nie gebonde aan die feit dat jy finansieel oorvloed nou reeds ervaar nie. Dit was nie waar vir hulle nie, vriende, en so is dit ook nie dieselfde vir ons nie. Dit wat Christene tot geroep word, wat oorvloed in elke ander geestelike area geniet, om vers 3 bo ons vermoë, altyd bo ons vermoë, oorvloedig vrygewig te wees. As jy dink aan jou budget, hierdie is wat die kerk in Macedonië gedoen het. Hulle het nie gegaan en dan hulle inkomstes gelys, en dan hulle uitgawes gelys, en op die einde van die maand was daar 'n goeie maand gewees en hulle het 'n surplus. In die onderkant sê hulle, great, ek het 'n surplus hierdie maand gehad, sê die kerk in Macedonië, so nou gaan ons finansieel vrygewig wees tot die kerk in Korinthe nie. Nee, wat hulle gedoen het, is hulle het gesê, heel eerste ding op hulle lys, voor enigiets anderste, Here, U roep ons om oorvloedig finansieel vrygewig te wees, en hulle is finansieel vrygewig, en dan figure hulle uit in geloof, saam met die Here en met mekaar, hoe gaan ons verder maak? Nou daai kom met grys areas, gesprekke wat ons na die tyd moet hê met mekaar, want daar is geen eenvoudige formules vir hierdie goeders nie.
Maar daar is hulle postuur, bo hulle vermoe, omdat hulle burden is, oorvloed, dan figure hulle uit hoe hulle in die genade van die Here en in die kracht van die Here, hoe die Here hulle sal staande hou. Ons gaan meer van het sien in een oomblik van nou af. Vrienden, ek wil dadelijk belei mee, want ek het hierdie gesien, hierdie tekstgedeelte vandag gesien, ek gedink, Poen, jou hypocrit. Ek wil met julle eerlijk wees, ek sikkel hiermee. Ek sikkel verskrikkelijk hiermee, en sy gaan nie daarvan hou as ek het sê nie, my vrou is baie beter as ek hiermee, en baie kere moet sy my aanspoor, en selfs so klein bietjie vermaan, wanneer ek in, ek was een accountant gewees op 'n tyd in my leven, wanneer ek in hy mode wil gaan, en ek wil net elke cent omdraai, en sy is die een wat my aanspoor dan, om vir my te sê nee, nee, daar is sekere dinge, wat my ervaring moet nie, Godse oproep tot my leven, moet my ervaring moet het nie bepaal nie, God bepaal die, hy roep my en ons volg hom, en ons vertrou hom daarna. Kyk na 2 Korintiërs 9 vers 8, baie belangrik, hier is so behulpsame vers vir ongelovige knypie harte soos myne. 2 Korintiërs 9 vers 8, en God is machtig om alle genade oorvloedig vir julle te laat wees, sodat julle altyd in elke opsig selfversorgend kan wees en oorvloedig kan bydra tot elke goeie werk. Daai ultimately is wat my hart moet hoor. Vriende, jou hart moet dit ook hoor. Ons moet hoor die God aan wie ek my lewe toevertrou, die God wat op soveel kere sy magtige hand in my lewe en in hierdie wêreld en veral in Jesus gewys het. Daai God wat magtig is, sê, hy roep my tot vrygewigheid en oorvloedig so, en hy gaan my dalk nie ryk maak nie, maar hy sal aan my my daaglikse brood voorsien, dat ek kan selfversorgend wees. Gaan dalk nie al die toys kan hê wat ek wil hê nie, maar hy sal aan my my daaglikse brood voorsien, en die Here roep ons tot dit. Vriende, hier is die tweede kenmerk. Die tweede kenmerk van finansiële vrygewigheid in hierdie gedeelte, is dat finansiële vrygewigheid is tweedens opofferend. Nou weer eens, kyk weer daar na die voorbeeld van die kerk in Macedonië vers 2. In vers 2 word geïmpliseer in daar die geloofsgemeenskapse levens, in hulle verdrukking, in hulle swaar beproeving, in hulle diep armoede, het hulle bo hulle vermoë hulp aan die heiliges verleen. Met ander woorde, net soos ek en jy, hulle was regte egte mense, by dieselfde struggles wat ek en jy het, en ook dieselfde geloofstruggles. En daar was 'n daadwerklike kruis, wat die Macedoniërs opgetel het. En soos die kerk in Macedonië, so ook dan die kerk in Korinthe. Kyk gesaam met my in die tekstgedeelte, ja, maar ons spring nogals rond, want is so 'n bietjie meer 'n thematiese preek vandag, maar kyk saam met my na 9 vers 2, en 9 vers 12, die finansiële vrygewigheid wat die kerk in Korinthe tot geroep word, twee keer in vers 2 en in vers 12 word genoem dienslewering. Het jy het opgetel? Dis dienslewering aan die heiliges vers 2 en bediening, selfe woord in die oorspronklike taal in vers 12. Daai woordjie is by the way dieselfde woord as waar die woord diakens vandaan kom, diakonos, wat beteken om diensknegte te wees. Dis precies dieselfde woordjie wat Jesus gebruik, wanneer Jesus in bijvoorbeeld Markus 10 vers 45 sê, dat as jy Jesus wil verstaan, is hy die type van koning wat uiteindelik die dienskneg van die Here is. Die dienskneg wat sy lewe neerlê op die kruis om sy mense te dien. Dis precies dieselfde woordjie hier wat sê, dit is Christen finansiële vrygewigheid. Dis daai type van dienslewering. Dit is 'n lewe neerlê, jou kruis optel, type van lewe. Die punt is, vriende, ons as Christene, of jy nou reeds deel is van hierdie kerk, of dalk by 'n ander kerk is, en jy kuier net vandag by ons, maar as jy 'n Christen is, ons finansiële vrygewigheid, indien dit Christen finansiële vrygewigheid gaan wees, per definisie, gaan opofferend wees. Dit gaan opofferend wees. As dit nie opofferend is nie, dan is dit vrygewigheid, maar is nog nie Christen
vrygewigheid nie. Vers 13 tot 15 van hoofdstuk 8, jy kan gauw daar kyk, maak die punt, is dat die doel daarvan is nie dat ons moet allemaal net suffer nie. Paulus sê dit baie duidelik, hy sê die doel hiervan is nie dat jylle moet zwaar kry en God wil net die al sy mense moet net zwaar kry. Dis nie die rede hoekom hy ons roep tot opofferende vrygewigheid nie. Die rede is, sê vers 13 tot 15 daar, is die idee van ewewig. Okay, nou, langer gesprek, hier is nie communisme nie, maar wat die gedeelte communikeer is, het sê, is amper soos 'n wiskundesom. Sê ons, as Christen, is amper soos 'n vergelyking, ewewig beteken na moet is gelyk aan wees. Die van ons, broers en sisters, soos wat ons vanoggend gehoor het, wat in massieve tekort en nood is, die van ons wat oorvloed het, het 'n verantwoordelikheid om die wat in nood is te help. Vriende, hoe die som werk, sodra jy in hierdie kant van die lijn, daai wat tekort het, oorstuur, daai kant van die is gelyk aan, per definitie gaan het jou kos. Dit gaan ons kos, dit gaan opofferend wees. Jesus het vir elkeen van ons, toe hy ons geroep het, Lukas 14 gesê, as jy my disipel wil wees, as jy my disipel wil wees, moet jy jou kruis optel. Die kruis is die plek waar die eie ek gaan sterf. Dit is wat het beteken om 'n disipel van Jesus te wees. En so vrienden, ons moet ons allemaal mekaar herinner aan dit, roep tot dit. Ons moet ons self afvra, reflekteer ons as 'n gesin, reflekteer ons financiële vrygewigheid door die context van die plaaslike kerk en Godse koninkryk. Is dit 'n kruis wat ek optel? Is ek besig om te sterf tot dit wat die eie ek eindelijk begeer en graag wil hê? Maar dan moet ons na die volgende kenmerk kyk. Jy moet die volgende kenmerk dan sê, financiële vrygewigheid, vriende, is blymoedig. Sien daar so in vers 2, weer in vers 2, die kerk in Macedonië het met oorvloedige vreugde, vers 3 praat van hulle het bereidwilligheid gehad, soos wat hulle gegee het. Vers 4, ek laat vers 4, die kerk in Macedonië het pleitend aangedring om deel te kan hê aan die genadewerk van hulpverlening aan die heiliges. En soos vir hulle, so vir die kerk in Korinthe, in 8 vers 11 tot 12 sê iets wat ek denk redelik skokkend is. 2 Korintiërs 8, 11 en 12 sê, vir die kerk in Korinthe se vrygewigheid om aanneemlik te wees. Met ander woorde, vir God om gelukkig te wees met die kerk in Korinthe se financiële vrygewigheid, moet het vanuit die gesindheid van bereidwilligheid kom, en die Engels sê daar gretigheid, desire. Dit moet kom met die regte gesindheid. Hoekom? Wel, het is belangrijk, ons moet het vir mekaar sê. Die rede is, vriende, want God het nie ons geld nodig nie. God kort nie ons offers nie. Psalm 50 vers 10, all the cattle on 1,000 hills belongs to him, al die vee op 1,000 heuwels behoort aan God. So ek en jy het nie nodig, God kort nie jou en my geld, of wat ook al ons offers mag wees nie. Die punt daarvan is nie so seer dit wat God kort nie, die punt is eintlik waar ons met hom staan. God soek ons harte. Ons allemaal het hier al gesien, as jy al kinders gesien het, jy het hier gesien. Imagine, jy het 'n toddler seentjie en jy gee vir jou toddler seentjie 'n pakkie Smarties. Okay, en dan is dit amazing, sy sissie, wat nie eers in die vertrek is nie, maar sy het 'n antenna. Sy weet as haar boetie iets gekry het, sy is nie eers daar nie. En so sy volg die piep, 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 dan kom sy en haas en sy haar boetie met die Smarties. En sy vra, kan ek 'n Smartie kry? En hy sê, nee. En sy vra, asseblief kan ek 'n Smartie kry? Sy sê, nee. Jy as die ouwe sê, geef vir haar een Smartie, sy sê nee. Jy sê, Jesus wil regtig gee, jy moet vir jou sissie een Smartie gee, en hy sê nee. En jy besluit dan om Bybels hande op jou seun te wil hê, so dat hy sal een Smartie gee. Uiteindelik gaan hy, en met lang trane en voete wat stamp, en met 'n dik lip geef hy sy sister een Smartie. Is jy as die ouwe happy? Nee, jy is nie, want die punt van die gee, die aanneemlikheid van die gee, lê nie in die daad nie. Het lê in die gesindheid. Dit is die gesindheid wat jy soek. En vriende, weer eens hier, ek moet bieg.
ek sikkel hiermee. Ek sikkel om die regte gesindheid te hê. En ek dink baie van ons doen. Ek ten minste, maar ek dink paar van ons is, baie Christene is pliggies. En so ons as pliggies, ek as pliggie, ek doen baie keer die regte ding, want ek weet God vereis het van my. Ek doen dit, want ek weet dit sal goed wees vir iemand anderste. Maar my houding stink so bietjie in die midde van dit alles. En ek dink so is ons baie kere. En ek dink vriende die rede hoekom ons so is, en hoekom ons sukkel om met blymoedigheid te gee, is want net soos hy toddler, dink ek en jy, die smarties wat God vir ons gegee het, behoort aan ons. Ons dink, ek baie kere dink, maar dis myne. Hoekom moet ek van myne vir iemand anders te gee? Die punt is, want het was nooit myne nie. My hemelse vader is my die smarties gegee, my finansiële vermoë, vir hierdie doel en hierdie doel alleen, dat ek van my boeties en sissies sal smarties uitdeel. Dis sy begeerte. Kyk na 2 Korintiërs 9 vers 7. Is 'n opdrag. Hier is 'n opdrag, nê? Laat elkeen gee soos hy vooraf in sy of haar hart besluit het. Nie met droefheid of onder dwang nie. Want God het 'n blymoedige gewer lief. Dit is hoekom 9 vers 5 'n dankoffer genoem word, want, kyk saam met my na vers 11 en 12 van hoofstuk 9, want 'n dankoffer per definisie is danksegging aan God. Dis die doel. As dit nie uit my hart uit danksegging aan God is nie, dan is dit nie 'n dankoffer nie. Vriende, ons het vanoggend so lekker saam gesing. En so baie keer dan sê, dan weet ons wat ons lewe is, ek wil met my lewe die Here verheerlik, ek wil hom prys, ek wil hom worship. Vriende, wat hierdie gedeelte vir ons vandag gaan herinner, is hoe ons finansieel besig is om vrygewig te wees vir Godse mense en vir die wêreld, is ons besig met danksegging aan God, ons is besig om God te aanbid. En dan laaste kenmerk hier, finansiële vrygewigheid is volhardend. Dis volhardend. Kyk weer na vers 2. Die kerk in Macedonië het in 'n seisoen van swaar beproewing en verdrukking en diep armoede nie opgehou om vrygewig te wees nie, maar hulle het te midde daarvan het hulle volhard. En so roep Paulus dan ook die kerk in Korinthe. Het jy dit gesien? 8 vers 11. Hy gaan hulle spesifiek roep om te volhard. Kyk na 8 vers 11, Paulus sê vir die kerk in Korinthe, voltooi. Voltooi dan nou ook hierdie taak, sodat net soos wat julle bereidwillig was in die verlede, om dit te wil doen, julle ook bereidwillig sal wees om te voltooi uit wat julle het. Kyk asseblief gou weer na daai vers, ek wil hê die laaste 1, 2, 3, 4, 5 woorde. In vers 11 moet ons nie mis nie. Voltooi uit wat jy het, want ek dink daar lê die versoeking. Weer eens, ek is besig om te dink, wat maak dat ek sukkel om te volhard? As ek moet eerlik wees, wat my laat sukkel om te volhard in giving, in finansiële vrygewigheid, is die uit wat jy het gedeelte. Want hier is die probleem. Ek voel nooit asof dit wat ek het genoeg is nie. Nooit nie. Ons is nooit 'n punt waar my hart voel, ek het nou genoeg nie. En weer eens dink ek, dit is waar, so van ons allemaal, en dit is hier waar die beeld wat Paulus vir ons gee, in Openbaring 9 vers 10 tot 11, dink ek so lewegewend vir my is, vir ons is. Kyk na die beeld in 2 Korintiërs 9 vers 10 tot 11. Paulus skets hier die beeld, try to imagine, van 'n boer, en daar is 'n saaier, en die saaier word saad gegee met die taak om die saad te strooi om 'n oes teweeg te bring. Dis die prentjie, dis die taal van 2 Korintiërs 9 vers 10 tot 11. In daai beeld, in daai klein gelykenis is God die boer. Gelowiges is die saaier, sê Paulus. Die saad is ons finansiële vermoë. Die opdrag is om vrygewig te gaan wees. Maar hier is die probleem in die storie, is dat saaiers word saad gegee en die saaier moet ook eet. En die amazing ding van saad is jy kan brood bak daarmee. So
Waarom moet ik maar die bietjie van die saad hou vir myself, dat ek 'n brood bak? Kyk, wat is die belofte? Kyk, wat is die belofte in 2 Korintiërs 9 vers 11? Hy wat saad aan die saaier voorsien het, God, wat saad aan die saaier voorsien het, en ook brood as voedsel, sal aan julle saad verskaf en dit vermeerder, en hy sal julle vrug van geregtigheid laat toeneem. Dis die beeld wat ek en wat ons voor oë moet hou. Vriende, ek en jy hoef nie die saad wat die boer vir ons gegee het om sy koninkryks oes te laat opkom. Ek en jy hoef nie daai saad te vat en dit te steel om brood te gaan bak nie. Hy sal die saad voorsien en hy sal vir jou en vir my ons daaglikse brood voorsien. Jesus sê dit ook vir ons op elders in die Nuwe Testament sê dit, ons moet hom vat op sy woord. Dis wat het beteken om te glo. God sal aan ons dagelikse brood voorsien, sodat ons die saad wat hy vir ons gegee het sal uitstrooi met die wonderlike belofte. Nie waar die prosperity gospel het verkeerd kry. Nie dat ek en jy nou 'n oes gaan kry nie. Dis baie duidelik van vers, nie die vers voor dit, vers 10 af, dat die oes is 'n ewige oes. Dit is in hier namels. Sodat soos wat ons besig is om goed te wees, dat hier die vrug van geregtigheid in hier namels sal opkom en ons daarin sal deel en sal geniet. Dit bring ons dan, vriende, by die krag. Hier is die tweede punt wat ek wil hê, baie, baie korter, is die eerste punt. Baie korter, maar regtig die klimaks wat jy moet hoor vanoggend as jy niks anders gehoor het nie. Die krag vir gelowiges se finansiële vrygewigheid. Ons kyk na die kenmerke, maar sien die krag vir gelowiges se finansiële vrygewigheid. Die sleutelwoord, vriende, vir ons hier, reg hier die twee hoofstukke, en ek weet nie of jy het opgetel het en dat al klaar gehighlight het met jou pen nie, maar is die woord genade. Het jy het gesien? 8 keer, ten minste 8 keer in die twee hoofstukke, gebruik Paulus die woord genade hier. En sy argument is as volg, die heel eerste versie, kyk na 8 vers 1. 8 vers 1 sê, die genade van God was in die kerk in Macedonië gegee, vir 'n rede, sodat daardie genade van God wat aan hulle gegee is, nou deur hulle na ander sal vloei. Dit word genoem vers 4, kan jy dit daar sien, genade werk. Dit is 'n goeie definisie vir hoe ek en jy dink aan ons finansiële voorregte. Is alles genade vanaf God af, wat aan ons gegee word, sodat die genade deur ons sal werk. Wanneer ek en jy gee, is ons besig met genade werk. En net so dan vir die kerk in Korinthe. Kyk vers 6 en vers 7, selfe woord, hulle giving word genoem genade werk, vers 6 en 7, hoekom moet hulle gee? Hoekom moet die kerk in Korinthe gee, finansieel vrygewig wees? Vers 9, want julle ken die genade. Want julle ken die genade van ons Here Jesus Christus, dat hy wat ryk was, ter wille van julle arm geword het, sodat julle deur sy armoede ryk kan word. Vriende, kom ons almal van ons stop net vir 'n oomblik weer en hoor net weer. Dit is die goeie nuus van Christendom. Hierdie is die evangelie. As jy hierso sit vandag en jy is nie 'n Christen nie en niks anders te voel vir jou asof dit van waarde was vanoggend nie, hierdie is wat vir almal van ons van ons skatbare waarde is. Die evangelie, die goeie nuus van Christendom, vriende, is dat Jesus is niemand anders as God self, God die Seun, wat onskatbaar ryk was en is en wat toe mens geword het en sy rykdomme agtergelaat het. Jesus wat ryk was, het homself verarm deur een van ons te word, Filippense 2, en toe self homself heeltemal uitgestort, elke laaste sent van wat hy gehad het, uitgestort het vir jou en vir my op die kruis, om jou en my in ons geestelike bankrotskap, om ons te kom ontmoet, om genade aan ons te kom betoon. Dis die evangelie, dit is wat Paulus se punt is hier. Jesus het dit gedoen sodat ons wat nou genade ken, as jy na Jesus toe gekom het, beteken ek en jy is nou vriende waar dit regtig tel op maniere wat gaan bly vir alle ewigheid.
Dis elkeen van ons wat Jesus se genade ken, sy rykdom teenoor ons. Jy is skatryk. Ons is insane keer meer ryk as Elon Musk vir alle ewigheid en geen mot of roes of enige stock exchange kan iets wegvat van jou en my werklike rykdom vir alle ewigheid nie. En ons wat daai genade ken, ons kan nou toelaat dat daai genade werk. Deur ons werk sodat ons nou oorvloedig opofferend, blymoedig en volhardend vrygewig kan wees. Nou jy sit dalk hier en soos wat ons bietjie wil saamgesels, 'n bietjie meer hier spesifiek met ons as 'n gemeente, mag jy dalk hier so sit en jy mag sê okay Poen, ek kan sien hoekom ons finansieel vrygewig moet wees. Ek kan sien dat God roep ons. Ek hoop jy kan sien dat hierdie is wat God se woord ons tot roep as Christene. En jy sê, ek kan dit sien, ek verstaan, hoekom ek financieel vrygewig moet wees, maar Poen, hoekom nou? Hoekom praat julle nou hieroor, na 13 jaar, hoekom praat julle nou hieroor? En soos wat ek ons as gemeente wil roep tot financiële vrygewigheid, soos wat hierdie gedeelte vir ons wys, is daar twee redes hoe ek wil antwoord, hoekom ons nou as gemeente hier praat. Eerstens is, gegewe die tyd van die jaar waarin ons onsself bevind. Dis hoekom ons juist nou mekaar hieraan wil herinner en aanspoor. Jy sien, ons is aan die einde van 2023. Met ander woorde, 2024, vriende, is net om die draai vanaf ons. En 2024 kom met 'n magdom van verantwoordelikhede vir ons as 'n kerk. En het kom ook vir ons met 'n magdom geleenthede. En ek wil vier van hulle vinnig vir ons noem. Die eerste een is op 'n personeel vlak. As jy laas week hier was, was dit so bemoedigend vir ons om te sien hoe almal van ons in hierdie kerk is besig om te dien. Ons is almal deel van die liggaam wat op verskillende maniere besig is om mekaar te bedien. Maar daar is in hierdie plaaslike kerk, soos in baie plaaslike kerke, soos ook in die Nuwe Testament, in daai plaaslike kerke, is daar in 'n kerk soos in Ligpunt, is daar sekere van ons wat die gawes het en wat ook die geleentheid gebied was deur ons om ons almal te help om hierdie gawes as gemeente ons almal te koördineer en te mobiliseer sodat ons almal saam kan bedien. En vir daai rede wil ek ten minste van die ouderlinge se kante af baie dankie sê, want ons het nie vir die personeel laasweek dankie gesê nie. Maar vir die personeel dankie sê, en ek weet dat julle sal dieselfde sê, want ons as 'n gemeente is lief vir die personeel in die kerk. Maar wat ons wil doen is, vriende, is ons wil hê dat hulle moet aanhou die goeie werk voortsit wat ons kan help, dat ons almal saam ons bediening kan hê. 1 Timoteus 5 vers 18 sê, wanneer dit praat oor die wat in die konteks van 'n plaaslike kerswerk, 'n werk, 1 Timoteus 5 vers 18 sê, 'n arbeider is sy loon werd. Die kerkarbeider is sy loon werd. En vir daardie rede, Ligpunt, kom ons toenemend en hou aan om finansieel vrygewig te wees ter wille van die personeel. Diakonaal het ons nou net gesels. En Sylvia het so mooi ons aangespoor en vir ons gewys die amazing manier wat ons as 'n kerk, soos die Nuwe Testament vir ons die opdrag gee, na die behoeftes in ons plaaslike kerk probeer omsien. En prys die Here vir alles wat hy deur die diakons doen. En dit is so goed, die wonderlike dinge wat reeds gebeur. Maar vriende, soos julle gesien het, die nood is groot. Galasiërs 6 vers 2, opdrag aan ons, aan 'n plaaslike kerk. Galasiërs 6 vers 2 sê, dra mekaar se laste. Dra mekaar se laste. En dit is ook fisiese laste. En dit sal vir ons as 'n gemeente kom met finansiële implikasies. En so Ligpunt kom ons wees so 'n gemeente, 'n Nuwe Testament Bybelse kerk, wat vrygewig is in ons finansiële bydraes, sodat ons kan aanhou omsien na die behoeftes in ons midde. En wie weet, dalk oor 'n jaar of 2 of 3 van nou af, is dit jy wat dan hierdie einste gemeente gaan nodig hê om jou en jou tekort aan te vul. Maar derdens dan, vriende, het ons nodig om ook te onthou in 2024 barmhartigheid, nie net om goed te wees vir mekaar binne die kerk nie,
maar ook buiten die kerk. En ons het laatste week gevier, het ons nie. Dinge bijvoorbeeld die tutoring ministry in Mamelodi, en ons het gepraat oor van die kinderhuise en die babahuise in ons midde, en een legio van ander maniere wat ons kan goed wees vir ons stad om ons. Galasiërs 6 vers 10 sê, doen goed aan allemaal. Doen goed aan allemaal plaaslike kerk, vooral vir ons geesgenote. En so ligpunt, kom ons onthou dit. In 2024, wat ons in gaan stap, kom ons wees toenemend, radikaal, financieel vrygewig, zodat ons kan goed wees vir die babahuise en die weeskinders en die wederwees in ons midde en vir die tutoring ministry in Mamelodi. En dan die kerke wat ons help. Soos baie van julle weet, het ons 13 jaar terug ligpunt geplant en die Here het ons gebruik om een paar ander kerke te plant en ons gehelp om een paar ander kerke te help om op die been te kom. En het is een wonderlijke seëning wat ons het, dat ons, alhoewel ons een klein kerkje is, so klein bykie van een moedergemeente is, vir een klomp ander gemeentes oor die continent, wat naar ons kyk op verskillende maniere vir hulp. En vir partij van hulle help ons maandeliks, vir partij van hulle reis ons geld oor see vir hulle, vir ander van hulle help ons hulle, dat hulle in diezelfde kantoor as ons kan sit, en ons verskaf die koffie en die printer en die elektriciteit. En ons het een wonderlijke geleentheid daar. Kerke soos die church in Mamelodi van Cebu, hulle, Sigle hulle by Renewal Fellowship, Reinhard hulle by Red Door Church, Sammy Bouwating hulle in Accra, Redeemer City, die City Kerk, Lafar gemeente in Bukavu van Nicholas hulle, Paul Schoenveld hulle, wie ons op tye help, wat in Nelspruit bezig is met een baie exciting studentenbediening in Nelspruit. Alles maniere vinden waar mensen op verschillende manieren naar ligpunt kijken, naar ons kijken. En hulle hoop en bid, laat ons al aanhou financieel vrygewig wees teenoor hulle. Vrienden, ons het hierdie geleenthede, dit is wat die Heer ons tot roep. Hy roep ons tot dit in 2024. Maar dan, en ons is amper daar, die tweede rede, die laaste rede, vrienden, hoekom ons nou hieroor gesels, en hier is belangrijk, is gegeven die omstandighede waarin ons ons self in bevind. En wat ik hier bedoel, vrienden, is, dit is die wereld en die land en zelfs in die kerk die economische klimaat waarin ons heidiglik is. Dit is so onstabiel en onzekere economische klimaat waarin ons als mensen onszelf bevindt. Buiten vir dit wat in die land aangaan, hoe, en julle weet al die statistieke van hoe dinge net skyrocket met betrekking tot prijse, gooi nog op dit al die corruptie en die misdaad in ons land, wat ons as gemeente baie direct, baie hard ook getref het in 2023, op baie directe maniere. Dan is daar die immigratie. Dit voel op die stadium asof amper elke maand sê ons vir core groep ligpunters tot ziens wat ergens oor see verhuis. En ons bly vir hulle as die Heer hulle roep na ander plek toe, maar die realiteit is, vrienden, elke ligpunter wat ergens oor see gaan, beteken dat die GDP, die netto waarde van ligpunt, by die maand verswak, soos wat ons broers en sisters anders plekke heen toe gaan. Nou dit is die realiteit van een wereld soos waar ons onszelf bevindt. My punt is dit, hoor mooi, vrienden, ons onstabiele en onzekere financiële klimaat plaas nie net een grote druk op jou en my individueel nie. Dit plaas een massieve druk collectief op ons. En dit plaas ook nie net een druk op ons in 2023 nie. Dit gaan een baie groot druk op ons plaas in 2024. En so asseblief, vrienden, die versoeking vir allemaal van ons, want dit is die versoeking by my, en die tyd is nou, juist omdat het financieel onstabiel en onzeker is, wil alles in jou en my, wil inwaarts kyk, ek wil banker down, ek wil minder vrygewig wees. Nou is nie die tyd nie. Nou is nie die tyd nie. Nou is die tyd ligpunt vir ons om nader te staan aan mekaar, om meer saam te trek, om meer vrygewig te wees, om saam as gemeente deur hierdie seisoen en die storms collectief te gaan, beide vir onszelf, maar ook vir die ander daar buiten, wat die Here ons tot roep
om sout en licht voor te wees. En ek wil afsluit, ek sluit hiermee af. Ek sluit af, vrienden, met die prachtige versie. Kyk saam my, soos ek afsluit, na 2 Korintiërs 8 vers 9. 2 Korintiërs 8 vers 9, ek wil net vinnig eindig met een woord vir drie groepe mense van wat vandag hier so sit. Daai prachtige evangelie vers, dalk sit jy vandag hier en jy is nie Christen nie. Kan ek jou vra, as jy so sit en jy is nie Christen nie, kom asseblief toch na hierdie Jesus toe. Ek weet nie of het met jou financieel goed of sleg gaan tans nie. Maar as jy nie binnen in Jesus gevind word voordat jy jou laaste asem uitblaas nie, is jy nou en vir alle ewigheid totaal en al bankrot. Kom na Jesus toe wat in sy oorvloedige genade sy rijkdom uitgestort het, nie Christen vir jou, sodat jy sy genade kan bekom. En nou kan deel wees van 'n story en 'n mense wat vir alle ewigheid eendag baie oorvloedig gaan wees. As jy vandag hier so sit tweedens, nie Christen, Christen, as jy so sit vandag Christen, jy is 'n Christen, maar as jy moet eerlik wees, besef jy dat jy is nie tans financieel, as jy nie tans financieel vrygewig, soos wat hierdie gedeelte ons tot roep nie. Christen, kan ek jou aanspoor, jou uitnooi, asseblief, kyk weer na Jesus, kyk weer na Jesus, moet nie ophou om na Jesus te kyk nie, bly drink die genade in, wat net in Jesus te vinde is, dit is die mate waarin ek en jy oortuig is van die genade, wat ons ken in Jesus, is die mate waarin ons financieel vrygewig gaan wees. En dan laastens, Christen, jy wat wel financieel vrygewig is, en daar is baie sulke lidmate hier by Ligpunt, kan ek vir jou sê dankie, dat jy financieel vrygewig is in hierdie gemeente, kan ek jou vra asseblief om aan te hou, ons weet nie wie jy is nie, ons weet nie wie gee wat in Ligpunt nie, ons weet nie wie jy is nie, maar die Here weet, en daar gaan die dag kom saaier, wanneer jy gaan wakker word in die nieuwe hemel en aarde, en jy gaan die vrug van geregtigheid en die oesie na geniet. Kom ons bid saam. Vader, ons loof en ons prys U, dat U vir ons so goed is. Here, U wat U self vir ons uitgestort het, ons wil ons lewens, wil ons reageer, deur ons lewens, te sê dat alles behoort aan U. Ons wil U aanbid, deur heilige offers vir U te wees. In Jesus' naam bid ons dit. Bekrachtig ons deur die Gees. Amen.